Goeiemôre George, ek is Michelle Pienaar, joernalis van die George Herald. In verlede week se uitgawe van die koerant het drie politieke partye hul kandidate vir die opkomende tussenverkiesing van Woensdag 19 Julie aangekondig. Nadat drie wijksraadslede van die Good Party vroeër vanjaar aan die raad bedank het, is 'n tussenverkiesing vir die drie wijke afgekondig. Kiesers sal volgende maand, op Woensdag 19 Julie, hulle kruisies maak vir die kandidaat van hul keuse. Die wijke ter sprake is wijk 16 Nieuwland Park, wijk 20 Botchets en wijk 27 Oupakkelsdorp. Dit is duidelik dat die stryd om mag oor die drie wijke 'n taai ene gaan wees. Van die voormalige wijksraadslede gaan vir die wijke veg wat hulle vroeër gewen het, maar nou vir 'n ander party. Hier is die kandidate wat jou stem soek. Vir die DA, Neville Lou, Theresa Jeyi en Marcel Kleinhans. In 'n verrassingswending het die vorige kandidaat, Fernando Fredericks, onttrek en vanoggend is Marcel Kleinhans aangewys as die kandidaat van die DA se keuse. Die Good Party se kandidate is Richard Hector, Nelouine Hector Esau en Rosa Lou. En vir die PBA is dit Darryl Koeries, Verity Edwards en Cecil Noble. In die aanloop tot die verkiesing sal ons verteenwoordigers van hierdie partye na ons studio nooi om van ons lesers se vrae te beantwoord. Indien jy 'n vraag het wat jy graag aan hierdie paneel wil stel, stuur gerus vir ons 'n epos na live@groepeditors.co.za.